Hemelse Vader, ons kom nader tot U. Heer, ons weet dat U weet is baie hoër as ons. Heer, U almagtigheid is iets wat ons moeilik regtig verstaan en regtig begryp. U alwetendheid, U plan, U doel met alles. Heer, ken ons maar net ten dele. Maar dankie dat ons weet dat ons eendag ten volle gaan ken. Dankie dat ons weet, al verstaan ons nie altyd alles nie, dat ons nog steeds aan U kan bly vashou, want U is die vaste hoop, die ewige Vader. Heer Jesus, U is ons verlosser, Heere. En daarom wil ons vanoggend U kom nader en U teenwoordigheid wees. Maar as U kom vra dat U dit in ons gedagtes sal stil maak, van al die geraas, dat U ons aandag sal fokus, dat ons sal hoor, wat wil U vanoggend ook vir my kom sê? Ons vra het in U naam. Amen. Ons skriflesing vanoggend, twee gedeeltes, net 'n enkele vers uit 1 Korintiërs 13, 1 Korintiërs 13 vers 13 en dan Romeine 5 vanaf vers 1 tot en met vers 11. Die Bybel hier voor my, bladsy 228 en bladsy 202. 1 Korintiërs 13 en dan Romeine 5 van vers 1 tot 11. Soos jy weet, die wat ook nou nie die vakansie hier was nie, ons gaan voort met die boekie oor God is liefde in Jesus en dan vanoggend praat ons oor geloof, hoop en liefde. 1 Korintiërs 13 sluit Paulus hierdie bekende hoofstuk van hom af met die woorde en nou geloof, hoop en liefde bly. Hierdie drie en die grootste hiervan is die liefde. En dan in Romeine 5 kry ons waar Paulus het so bietjie beter vir ons verduidelik hierdie verhouding tussen geloof, hoop en liefde. En daarom as ons hierdie gedeelte saam lees, hoor bietjie, luister bietjie, maar wat hoor jy is die verband, wat is die verhouding tussen hierdie drie? Romeine 5 van vers 1 af. God het ons dan nou vry gespreek, deurdat ons glo. Daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur ons Here Jesus Christus. Die Here het ons in die geloof ook die vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vasstaan. En ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. Dit is echter nie al nie. Ons verheug ons ook in die swaar kry, want ons weet swaar kry kweek volharding, en volharding kweek egtheid van geloof, en egtheid van geloof kweek hoop, en die hoop beskaam nie, want God het sy liefde in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees, wat hy aan ons gegee het. Toe ons nog magteloos was, het Christus immers reeds op die bestemde tyd voor goddeloses gesterwe. Een mens gee toch nie sommer jou lewe prys nie, selfs nie vir een regverdige nie. Ja, toch, vir een goeie mens sal iemand miskien nog die moed hee om te sterwe. Maar God bewys sy liefde vir ons juis hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was. Aangesien ons nou vrygespreek is op grond van sy versoeningsdood, staan het soveel vaster dat ons daarom ook van die straf van God gered sal word. Aangezien ons, toe ons nog vijande was, deur die dood van sy seun met God versoen is, staan soveel vaster dat ons, nou dat ons versoen is, deur die lewe van sy seun gered sal word. Maar dit is nie al nie, ons verheug ons ook in God, deur ons Here Jesus Christus, deur wie ons nou die versoening ontvang het. Lees vir ons tot sover.
geloof, hoop en liefde, seker drie van die belangrijkste aspekte van Christen wees, van kind van God wees. Drie aspekte wat nie regtig van mekaar losgemaak kan word nie. Aspekte wat mekaar inverweef is, ingevleg is. Soos ek nou gesê het, voor ons die kinders uitgestuur het, daar is natuurlik baie meer rondom Christen wees. Daar is gawes en daar is die vrug van die gees en talente en nog het lomp ander goed. Maar baie van die goed worstel ons mee en ons ontwikkel het en ons groei dit en ons gaan aan daarmee. Selfde maar natuurlijk met liefde ook. Maar ons het nie noodwendig al die gawes ten woordig in ons leven nie. Ek het nie nodig om sekere gawes te hê, en as ek hierdie gawes het, nou is ek eers kind van God nie. Van 1 Korintiërs 12 sê vir ons, maar die Here gee verskillende gawes, verskillende mense, almal het nie dieselfde nie. Maar die een ding wat reg deur die Bybel loop, wat ons oral sien, en waar Paulus veral baie klem lê, is om te sê, maar geloof, hoop en liefde, daai kombinasie, behoort deel te wees van elke kind van die Here se lewe. En kom, sê Paulus eindelijk op verskeie ander plekke, maar as jy nie daai het nie, as jy een van daai totaal nou weg is uit jou leven, dan ga jy baie moeilik kan sê, ek is kind van die Here. En dan hang daar groot vraagteken oor jou kind wees. Miskien kan ek het so verduidelik, geloof sonder liefde byvoorbeeld, is net wetties. As ek glo, maar ek het nie liefde nie, dan verval ek in 'n wettiese godsdienst. Dan gaan het maar net vir my om die regte goed op die regte tyd te doen, soos party van die ander gelowe. Dan raak ek maar soos wat die fariseers was. Van dis maar net, ek gaan maar net, soos die Engelse sal sê, deur die motions. Doen maar net die regte ding op die regte tyd, maar het raak my nie regtig nie. Nie op 'n dieper vlak nie. Hoop sonder liefde is weer selfgesentreerd. As ek net hoop en ek het nie liefde nie, gaan my hoop en alles gaan net om my. So paar sondae terug het ons juist daar het ek daaroor gepreek, oor dat liefde nie selfsugtig is nie, nee. So hoop minus die liefde is selfgesentreerd. Dan gee ek hier regtig om vir ander nie. Dan gee ek in 'n sekere sin ook nie regtig om vir God nie, want dan gaan het net oor my, so dat het goed kan gaan met my, en so dat ek gered kan word, so dat ek in die hemel kan kom, en dan raak het, of as ek nie bekommerd oor ander mense nie. Geloof sonder hoop, is weer dood. As ek sê ek glo, maar ek het nie hoop nie, en ek leef sonder hoop, dan is my geloof eindelijk dood. Dan is my geloof eindelijk sinneloos. Hoekom glo ek dan? As daar nie vir my hoop is, saam met hierdie geloof, wat ek beoefen nie. En dan natuurlijk, liefde sonder geloof en hoop, is maar net humanisme. Ons weet, as baie mense wat weet, wat is die regte ding te doen, en hulle doen ook goeie goed, maar hulle doen het nie noodwendig, op grond daarvan, dat hulle enige geloofsoortuigings het nie. As baie keer mense wat wonderlike werk doen, wat ons van hoor en sien, wat mense help, wat swaar kry, of baie betrokke is by God se natuur, maar as mense met hulle praat, dan sê hulle, maak glo niks, ek sê atheïs. So liefde wees sonder geloof en hoop, is by ouwe dag maar net humanisme. En daarom kom Romeine 5 dan, en probeer hierdie ding vir ons kom verduidelik. Kom Paulus vir ons kom sê, maar ek het al drie in my leven nodig as ek werkelijk kind van God wil wees. En dan kom Romeine 5 en dan kom verduidelik Paulus het verder te sê, maar geloof volgens Paulus is 'n bevrydende geloof. Geloof volgens Paulus is dit wat ons bevry van dit wat ons leven bedreig. Godse geloof wil ons, as ons sê ons glo in God en God geef ons die gawe van geloof, dan wil Heere ons moet kom vrykom van al die goed wat vir ons moeilik is. Angst, onsekerheid, die vrees wat ons baie keer het, maar as ek werkelijk kind van God en so meer. Godse geloof kom sluit ook die skatkis van Godse genadegawes vir ons elkeen oop, so dat ons kan put uit Godse genadegawes uit.
Maar verder dan, als het net bij geloof vasthak, net bij geloof blij, dan word het eindelijk maar net een kopding. Dan is mijn geloof maar net een ding wat hier in mijn kop zit. Dat is wat Paulus voor ons hier in Romeine 5 kom sê. Ek weet, toe ek jong was, en op universiteit was, het ons altijd die stelling gehad, en ons het gepraat van, mens moet nie een krimora Christen wees nie. Nou, baie van jy is oud genoeg om dit te kan onthou, daar was op een stadium so advertentie op TV van krimora, en dan die ou, dan soek hy die krimora mos ooral, en dan soek hy het in die ijskas, en dan sê sy mos, it's not inside, it's on top, ne. En ons het altijd op universiteit die stelling gehad, maar oppas om een krimora Christen te wees, oppas om een Christen te wees, waar alles net on top is, en niks is inside nie, niks is binnen jou nie, alles is net die boe, is maar net een cognitieve oefening, en dis deel van die gevaar, van wanneer ek geloof beoefen, en hoop en liefde is die deel daarvan nie, dan raak het een kopding, dan weet ek wat is al die rechte goed om te doen, ek doen dit maar het gaan nie rechtig, dit raak my nie rechtig daar waar het my moet raak nie. Paulus kom sê in Romeine 5, maar echte geloof is een geloof wat werkelijk aan God vastgrijpt, wat naar God uitreik. Is een geloof wat mij verbindt met God. Op een nauwe, nabij manier, op een vaste manier. En dis dan wat vir my die by hoop uitbring. Dis hoe die geloof mij dan bring by ware hoop. Werkelijke hoop. Ware geloof leid tot ware hoop. En die ware hoop is in Jesus Christus geanker. En die hoop bestaan uit twee aspekte. Nee. Die ene aspect van ons hoop is ons toekomshoop. Die feit dat ons een dag gaan hemel toe gaan. Ons allemaal hoop dit, ons allemaal hou daaraan vast. En onthou ons het al baie keer daarover gepraat. Die Griekse woord van hoop het nie een stuk onzekerheid in het nie. Ons het nie erg een ander woord waarmee ons het in Afrikaans kan vertaal nie. Ons woordkie hoop in Afrikaans bou altijd een stuk onzekerheid in het. Nee. As jy sê ek hoop op iets, dan sal altyd hierdie kans dat het nie gaan realiseer. Die Griekse woord wat ons hier gebruik, is een woord wat daarop dui dat het een vaste versekering is. Het gaan gebeur. Daar is nie een stuk onzekerheid waaraan lê nie. En daarom is hierdie hoop vir ons so belangrijk. En dat ons daarin sal vas om te weet, maar een dag gaan ek saam met die Here wees. Een dag gaan hy my kom haal. Maar meer is dit nog. God wil nie hê daai hoop moet net 'n hoop op die hemel wees nie. Dit moet ook 'n hoop vir hier en nou wees. Wat het my hier en nou hoop gee vir my daaglikse lewe. Om te weet, maar ook hier, vandag, hier en nou is God teenwoordig. En ook môre gaan God daar wees vir my, al weet ek nie wat môre inhou nie. Ek weet nie wat se uitdagings daar dalk vir my wag op môre nie. Party van hulle weet ons, ander weet ons nie, ne. Ons kan baie makkelijk beplan vir die toekoms, maar die Bybel sê vir ons duidelik, maar God is die een wat beskik. Maar ook daarin lê ons hoop, om te hoop en te vaste weet en te weet, maar ook in die dag van môre, in die dag van oormôre, daar is God reeds. En ook daar gaan hy my dra, daar gaan hy my lei, daar gaan hy vir my rigting in my lewe gee. Maak nie saak wat die lewe vir my gaan inhou nie. En dan kom sê Paulus hier in Romeine 5, en dan daai hoop bring ons dan uit by 'n lewe van liefde. Om liefde te gaan leef ook teenoor ander mense. 2 Korintiërs 3 vers 18 kry ons die volgende oproep. Ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Van die sluier is van ons gesigte weggeneem. Ons word al hoe meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Hierdie heerlikheid wat van ons uitstraal, neem steeds toe. So Paulus kom sê hier, verder ook vir ons, maar echte geloof, as het werkelijk, as ek rarig glo, kan het nie anders dat het oor gaan na ware hoop toe nie, echte hoop nie. En as ek sê ek hoop regtig en ek verstaan dit, kan het nie anders dat het sal oorspoel na 'n lewe van liefde nie. Waar ek liefde uitleef en in liefde leef met alles en allemaal om my nie. Al drie aspekte is nodig en moet deel wees van ons elkeen se lewens. As ons mooi daaroor gaan dink, is liefde eindelijk die praktiese manier hoe ek my geloof en my hoop uitleef.
Dus die sigbare element van geloof, hoop en liefde. Ek kan vir ander mense sê ek glo, ek kan vir ander mense sê ek hoop, en ek kan so ietsie daarvan sien in my lewe, maar liefde is eintlik die ding wat mense in my lewe beleef, ervaar, raak sien. Wat dan die bewys ook daarvan is, dat ek op die einde van die dag kind van God is. Vir God is verhoudings baie belangrik. Verhoudings vir God is so belangrik, dat hy bereid was om sy enigste seun Jesus Christus te stuur, sodat hy vir ons sondes aan die kruis gesterf het. Sodat ons vrygekoop kan word. En ons allemaal weet toch, dat die verhouding nie regtig kan bestaan, as daar nie liefde is nie. Maar Godse liefde is anders, as baie van ons liefde en ons verhoudings. Ek so kyk na die tieners, en ek luister hoe baie van hulle baie keer praat, is hulle liefde baie keer baie kortstondig, nee, dan raak vreeslik verlief op hierdie een persoon, en net om 'n paar maande weer vreeslik verlief op iemand anders te wees, en so skuif het aan. Godse liefde is anders, Godse liefde is nie kortstondig nie, Godse liefde is ewigdurend. Dit is 'n liefde wat ons sukkel om te kan verstaan, dat God so lief is vir ons elkeen. En daarom is ons hoop en ons geloof as te ware geanker binne in Jesus Christus se liefde. Geloof en hoop hou God se liefde as te ware ook aan ons vas, aan elkeen van ons. En daarom daai drie begrippe is onlosmaakbaar van mekaar. Maar dan belangrik, wanneer ek eendag in die hemel gaan kom, gaan hierdie drie begrippe ook volledig vir ons realiseer in ons lewens. Kom ek verduidelik het so. Ons glo in Jesus Christus se verlossingswerk. Ons glo daarin dat hy vir ons aan die kruis gesterf het en dat hy vir ons die weg gebaan het na die hemel toe en dat elkeen van ons saam met hom eendag in die hemel gaan wees. So wat gaan met geloof gebeur? Geloof gaan volëindig word. Geloof gaan in 'n sekere sin volbring word wanneer ons eendag in die hemel kom. So dan kom ons op die punt waar ons in die hemel is en dan word 2 Korintiërs 5 vers 6 tot 7 stel Paulus dit soos volg. Daarom is ons altyd volmoed. Ons weet dat solank ons in die liggaam bly, ons nog nie by die Here woon nie, want ons lewe deur geloof nie deur sien nie. So Paulus kom sê, geloof is eintlik vir hierdie lewe belangrik, waar ons nou leef. Want ons moet glo in goed wat ons nie sien nie. Ons kan nie God sien nie, hy is in die geestelike realm. Ons kan nie die hemel sien nie. Ons weet nie regtig waar die hemel is nie. Ja, ons sê altyd die hemel is daar bo, maar eintlik weet ons nie. Die Bybel sê nie vir ons nie, ons weet dis in 'n ander realiteit waar in die hemel lê. Maar dan, volgens hierdie vers ook, wanneer ek by God kom, wanneer ek in die hemel is, dan wil ek in 'n sekere sin sê, dan verval geloof. Want dit wat ek geglo het, het dan alles gerealiseer. Die laaste beloftes in Godse woord wat nog tot vervulling moet kom, het dan tot vervulling gekom. Ek hoef nie meer te glo dat dit gaan tot vervulling kom nie, dit het reeds tot vervulling gekom. Selfde geld vir hoop. Ons hoop en glo en vertrou, ek gaan eendag in die hemel wees, ek hou vas aan Godse genade, ek hou vas daaraan dat die Here daar is, maar dat die Here my gaan begelei. Maar wanneer ek dan eendag in die hemel kom, Romeine 8:24 sê, ons is immers gered en ons het nou hierdie hoop. Wat een mens al sien, hoop jy toch nie meer nie. Wie hoop nog op wat hy reeds sien? As ek dan eendag in die hemel kom, dan het hoop my tot daar gebring en dan het ek nie meer een hoop op iets nie, want het klaar vir my gerealiseer. Dit het klaar vir my plaas gevind. Hier is ek nou by God. Ek hoef nie meer te hoop op 'n lewe waar daar geen pyn en hartseer en probleme is nie. Ek hoef nie meer te hoop op 'n lewe wat gevul gaan wees met Godse teenwoordigheid nie. Want dan sit daar. En dis dan die rede hoekom Paulus in 1 Korintiërs 13 vers 13 skryf, geloof, hoop en liefde, maar die grootste hiervan is die liefde. Want geloof en hoop is eintlik amper die voertuig, is die manier om ons uit te bring en ons deel te maak van God se liefde.
Want die hele Bijbel gaan daaroor dat God liefde is. Dat God lief is vir ons, nee. Hier op aarde beleef ons al hierdie liefde van God. Ons ervaar dit al. Maar ons ervaar het nie hier nou op aarde ten volle in sy totaliteit nie. Hoekom? Want ons leef in 'n sondige wêreld. Ons allemaal stoei met sonde in my lewe en die sonde in my lewe maak dat ek nie God se liefde ten volle kan beleef en ervaar. Dis nie God se skuld nie. Dis die sondigheid van my natuur, van my wese. Maar wanneer ek dan enig in die hemel gaan wees, dan gaan ek werklik God se liefde in sy totaliteit beleef en ervaar. Gaan in sy Godse direkte teenwoordigheid wees. Daarom, liefde gaan vir altyd voortduur. Liefde is ewigdurend, want dis deel van Godse wese. God is nie hoop nie, God is nie geloof noodwendig nie, ons glo in God en ons hoop in God, nee. Maar liefde is deel van Godse wese. Daar is verskeie plekke in die Bybel wat vir ons leer, maar 1 Johannes 4 vers 8 sê dit ook so mooi. 1 Johannes 4 vers 8 sê, wie nie lief het nie, het geen kennis van God nie, want God is liefde. Nie God beoefen liefde nie, sê dit vroeger in die reeks ook al daarby stilgestaan, want God is liefde. En daarom, liefde gaan vir ewig voortduur. Liefde gaan nie wegval nie. Ja, ons gaan die totaliteit en die volheid van die liefde beleef, maar het gaan vir ewig voortduur in die hemel. Maar in 'n sekere sin gaan geloof en hoop gaan ophou, want ons gaan dit nie meer nodig hê nie, want ek staan klaar nou by God, ek is in God se teenwoordigheid. En daarom dan Paulus hierdie kom skryf, daarom wat Paulus so baie daarop klem lê, daar is soveel ander tekste in die Bybel, waar as mens mooi gaan lees, kan mens sien, Paulus hy baie klem op geloof, hoop en liefde, in baie van sy boeke, baie van die plekke wat hy skryf. Want is so belangrik, dat daai drie deel van ons lewe sal wees. Dink maar net aan Openbaring 2, daar waar ons die briewe aan die sewe gemeente skryf. Dan skryf skryf Johannes, nadat God van hom in 'n visioen aan hom verskyn het, en van hom sê wat hy moet skryf, dan kom die boodskap van God af aan die gemeente aan Efese. Dan word daar gesê, ek ken julle harde werk, ek weet hoe hard werk julle, ek weet al hierdie wonderlike dinge wat julle doen. Maar, sê die Here dan, ek het een ding teen julle, julle het my nie meer so lief, soos wat julle my aan die begin gehad het nie. Julle liefde het vervlou. En dan sê die Here vir hulle, maak reg, sorg weer dat jy daai liefde terugkry, dat jy weer behoorlik in liefde leef, sê die Here vir daai gemeente in Efese, gaan lees dit maar weer, dan sê die Here, anders gaan ek die lam by julle kom wegvat, as julle dit nie reg maak. Nou, 'n waarskuwing wat ons nie gering moet ag nie, waarskuwing dat die Here daar vir hulle sê, maar weet jy, jy kan al die regte goed doen, jy kan reg met jou kop glo in alles, maar as die liefde nie die deurslag aan jou lewe gee nie, sê die Here, dan is daar fout, dan moet jy reg maak, as jy het besef, en daarom belangrik vir ons as gemeente, maar ook vir elkeen van ons wat vandag hier so sit, is om onsself af te vra, maar my geloof wat oorgaan na hoop, lei dit werklik in my lewe tot liefde. Leef ek werklik liefde soos God my geroep het om liefde te leef? Of het my geloof maar net 'n kopding gewees? Het ek ander lief soos wat die Here wil ek met hulle lief hê? Het ek hoop soos wat God wil hê ek moet hoop hê? En nie net eendag vir die hemel nie, maar ook vir die hier en nou. Kom ons raak lekker prakties. Het ek nog hoop vir ons land? Of praat ek saam met al die ander wat heeltyd negatief oor alles is? Of sê ek, maar ek besef daar's 'n God, en ek besef God is nog steeds in beheer van hierdie wêreld, en spuite van die goed wat aangaan, en al verstaan ek nie hierdie goed nie, gaan ek nie toelaat dat die landse omstandighede, en dit wat in die politiek gebeur, en dit wat by Eskom gebeur, my hoop by my kom steel nie. Want ek is 'n kind van die Here, en daarom gaan ek aanhou bly hoop leef. Ook vir hier en nou, nie net eendag, om te dink, dit gaan my hemel toe vat nie. Leef ek werklik liefde na die mense om my toe, want dis wat God Efese voorwaarsku, die gemeente in Efese om te sê, julle doen 'n klomp goed reg, maar julle hart is nie meer reg nie.
Julle het nie meer daai brandende liefde vir my, soos wat julle aan die begin gehad het nie. En ons elkeen staan daai gevaar, nê. Ek het al baie keer in my lewe ook daaroor teruggedink, as mens dink aan die eerste keer, toe mens werklik bewus geword het van God se liefde en genade in jou lewe. Baie van die sê, wat hier so sit in die statistiek sê, meeste mense, meer as 90% van mense, het nie een radikale bekering soos wat Paulus gehad het in die Bybel nie. Meeste mense se bekering gebeur oor een tydperk. Jy word van kleins af geleer van die Here deur jou ouers en met die kerk en alles en jy het een stelselmatige bekering wil ek sê. Jy het nie een dag of datum nie. Meeste van ons lewens lyk so, maar baie van ons het wel in ons lewe iewers ter 'n moment wat jy kan sê, maar op hierdie moment het ek werklik 'n verdieping in my geloof gehad, het ek werklik besef wie is God en so aan, en dan het ons gewoonlik hierdie brandende liefde, hierdie begeerte om net 'n verskil in God se lewe te maak. Maar dan baie keer oor tyd saam gebeur dieselfde met ons as Efese. Iewers langs die pad gaan het verlore. Iewers raak ons so gewoond aan ons manier van geloof, ons manier van godsdienst beoefen, dat het op die dag maar net een kopding raak. En daarteen moet ons waak. Want Paulus kom sê, liefde is die belangrikste een van die drie. Want dis wat vir ewig gaan duur. Daarom kom ons elkeen kies mooi, kom ons elkeen dink mooi, leef ek nog werkelijk Godse liefde in die mense om my? Sien mense nog Godse liefde in my lewe raak? Beleef hulle dit in die manier hoe ek met hulle praat, die manier hoe ek teen hulle optree? Het sy ek by die huis is, het sy ek by die werk is, het sy ek saam met my pelle keier, en dalk een gevaarlike een, het sy ek na die rugby kyk, ne? Saam met ander, kan mense in my lewe sien as kind van God van die sigbare, die tastbare van my Christen wees, lê juis in die liefde kom ons elkeen kies weer op nuut om werklik ons eie lewe in aanskouing te neem, seker te maak dat ek beleef besit, egte geloof, egte hoop wat lei tot ware egte liefde, so wat God dit bedoel het kom ons word stil vir Here Hemelse Vader, dankie vir al die liefde, dankie vir al die genade. Here, dankie dat u so wonderlike God is. U verwag nie van ons om uit ons eie uit in u te glo nie. U gee vir ons die geloof, u maak het moontlik vir ons om te glo. Dankie Here Jesus Christus dat ons hoop in u gesetel kan wees. U wat vir ons sondes aan die kruis gesterf het, u wat vir ons dit moontlik gemaak het dat ons kan vrykom. Vry kan kom van vrees, vry kan kom van sonde. So baie goed waarvan jy ons kom vry maak het. En daarin lê ons hoop ook. En daarom ons Here, dankie dat die hoop nie maar net die hoop is op die toekoms nie, maar dat ons in die hoop elke dag kan leef en behoort te leef as kinders van u. Dat ons mense sal wees wat hoopvol sal wees en hoop sal bring vir 'n wêreld wat so maklik hoop verloor. Maar Here, dan die grootste, soos wat u Paulus geïnspireer het om te skryf, is die liefde. Want Here, u sê, u is liefde. U hele wese is liefde. Ja Here, u wese is 'n klomp ander goed ook, maar onder andere is u wese liefde. En dankie dat liefde soos 'n goue draad deur die hele Bybel loop, deur elke hoofstuk, elke boek in die Bybel, kan ons u liefde vir ons as mense sien. Reg deur die Bybel kan ons sien die oproepe dat ons daai liefde sal gaan leef ook na ander mense toe. En daarom help ons Here dat ons dit sal doen. Dat ek sal toelaat dat die liefde in my net meer en meer sal word, dat die liefde net meer en meer uit my lewe uit sal borrel na die mense om my toe. Dat ander die liefde in my lewe sal beleef en sal ervaar. Help dat waar sal wees van ons gemeente ook, Here. Dat ander mense as besoekers hier aankom, of mense van buite wat u dalk nog nie ken nie, wanneer hulle hier is, hulle u liefde sal ervaar en sal beleef. In die manier hoe ons met hulle werk, in die manier hoe ons teen hulle optree. Here, gaan met ons in hierdie week ook. Wees u die een wat ons ook attent sal maak. Waar al mense is wat dalk my lewenspad kruis, wat nodig het om weer hoop te moet kry, wat nodig het om
een stukje liefde te moet beleef. Gebruik ons dan als instrument om in u hand, om het te gaan leef en het te gaan doen. Ons vra het in u naam alleen. Amen. Ons gaan afsluit met lied 219. Ons gaan daarvan die eerste en die tweede strofe sing. Die 219. Luister mooi wat sê die tweede strofe, wat sê, laat ons praat met allemaal om ons oor die hoop wat in ons leef. Jesus Christus het in liefde al ons sonde ons vergeef. Sing ons sing van ons verlosser, hy oorwin die dood en hel. Ons het deel aan sy oorwinning, ooral wil ons dit vertel. En mag het waar wees dat ons ook sal doen, dit wat hy versie sê, wanneer ons het gaan sing. So kom ons staan, maar voor ons die lied gaan sing, gaan ons eers saam hardop ons geloof in die Here bely, om te sê, dit is die Here in wie ons glo, dit is die Here wat vir ons die hoop bring. En dit is die Here wat ons so lief het, en dat ons liefde, sy liefde uit ons uit sal vloei. So kom ons staan, en dan bely ons hardop ons geloof, en dan sluit ons af met die lied. Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het. Wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almachtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe.